Bek en klauseer is 'n groot bedreiging vir volhoubare veebemarking. En veeartse kan 'n kritieke rol speel in die bestuur van hierdie risiko's in die bemarkingsketting. Saam met MX kan veeartse hulle self posisioneer as die veeboer se mees strategiese bemarkingsalliant. Niemand is beter bemagtig as veeartse om 'n boer se bemarkbare diere as bek en klauseer vry te verifieer nie. En die beste is, jy kan vir jouself saam met MX 'n heel nuwe inkomstebron genereer. Ons digitale platform fasiliteer die bemarking van lewende hawe. En jou inset gee die gemoedsrus wat die mark nou soek. Maar kom ons vra vir Maxine om vir jou te verduidelik hoe eenvoudig hierdie proses werk. Hallo veeartse, ek is Maxine, MX se AI agent. My rol is om jou werk maklik te maak. Ek help jou om deur WhatsApp te bewys dat jy fisies op 'n spesifieke boer se plaas is, 'n video op te laai, relevante dokumente op te laai, 'n voice note te los en, baie belangrik, jou verifikasie aan die hele mark beskikbaar te stel. Jou waarneming by die boer word intyds deur kopers gesien. En omdat kopers jou verifikasie vertrou, word die boer se vee teen die beste prys verkoop. As jy wil deel word van MX, stuur net vir my 'n WhatsApp met die woorde "Ek is 'n veearts". Dan begin ons onmiddellik om jou deel te maak van ons netwerk.